NTK is 'n koöperasie soos wat almal in die ou dae dit nou maar geken het. Ons is vandag 'n deel van die VKB groep, maar NTK is 'n besigheid, 'n produsente gedrewe besigheid. En met ander woorde, die produkte waarop ons fokus, is dit wat die boer graag op sy plaas wil hê en wat hom daar sal hou. En ja, ons is ook 'n verhoudingsbesigheid, jy weet, ons wil naby ons kliënte wees. Ons wil graag hulle behoeftes verstaan en ons wil voldoen aan elke boer se behoeftes. So en dan verskaf ons ook verskeie produkte. As ek dit vir jou kan noem, dan is ons in die inzetverskaffingkant is dit die brandstof, die saad, kunsmis, chemikalieë. Ons het veevoere, ons het dieregesondheid en dan het ons ook vir die tannie by die huis, die troeteldierafdeling. Ons het verskeie ander dienste, ons bied versekering, korttermijnversekering, oesversekering. Dan het ons ook produkte wat ons verwerk. Ons het 'n grainfield chicken afdeling, die abattoir is op Reits en die produk is in elke tak van ons. Dan het ons ook VKB milling. Dit is ons meele wat vir ons meelprodukte wat baie gewild is in die Limpopo gedeelte veral en baie bekend is. Dan het ons ook vir Q-Pro. Q-Pro is ons voeraanleg. Ons het 'n aanleg in Vrede in die Vrystaat en een in Bethlehem. Ook in die Vrystaat, ja. En ons het natuurlik ook in Harry Smith die Crownback sakkiefabriek aan hierdie omgewing redelik bekend, want dis waar die aardappelsakkies vandaan kom. Dan het ons mechanisasie wat ook hier buite by ons stalletjie is vandag. Ons het die keisagentskap, ons bied dan daar en daai kant bied ons ook heelgoedere bemarking, ons het 'n onderdele afdeling en dan het ons ook werkswinkels. En finansiering natuurlik, ons bied finansiering ook. So dit is wat NTK doen. Boere maak vir ons definitief saak, want dit is in ons bloed. Ons is 'n landboubesigheid en ons streef daarna om elke boer op sy plaas te hou. Met ander woorde, ons gaan beding en gaan kyk altyd waar kan ons die beste produk teen die beste prys kry, want as ons dit nie doen nie, dan penaliseer ons eintlik die boere op die ou einde. So maar dit maak vir ons definitief baie saak. Ek kan vir jou sê VKB is seker vandag een van die bekendste landbougroepe in die land en natuurlik het ons mos in die afgelope tyd ons grense vergroot. Ons is nie net meer in die Vrystaat nie, dit is nou die hele Limpopo en dan ook in 'n paar plekke in Mpumalanga. Maar VKB se hart klop in die landbou. So ons is definitief daar vir elke landbouer, vir elke produsent en dit is ons besigheid.